Goeiemôre. Volgend gesels ons oor twee pootjies en 'n stukkie oor. En ons lees uit Amos 3 vers 9 tot 15. Baie jare gelede kuier ons in 'n Paul se wille kreertuin. Daai oggend soek ons leeu's en skielik kry ons net mooi dit waarvoor ons soek. Ons is net betyds om te sien hoe dat 'n paar leeuwwyfies 'n trop rooi bokke op loop jag. Jy sien net stof en klippe spat soos hulle 'n bok plat trek. Maar tot ons groot teleurstelling gebeur alles agter 'n bos en ons kan niks sien nie. En dan sien ons hom, die ou groot manaar wat haastig aangestap kom om sy deel van die fees op te eis. Van iewers af kom 'n verskrikte rooi bokkie verby gehardloop in dolle vaart reg voor Vuilbaard se neus verby. Sy reaksie is blitsvinnig. 'N massiewe voorpoot bewapen met vlamskerp kloue skiet uit soos 'n weerligstraal en klap die voortvlugtende in een hou mors dood. Groot meneer tel sy trofee op en stap trots daarmee tot in die skaduwee en vreet dan die bok op totdat daar net letterlik 'n stukkie oor en twee pootjies oorbly. Daar was 'n ou Israelitiese gebruik dat as 'n leeu een van die skaapwagter se skape vang, hy bewys moet lewer dat hy nie die skaap geslag het nie, maar dat dit 'n leeu was wat dit wel gevang het. Al is dan ook net 'n oortjie en twee pootjies. Dit kon selfs beteken dat hy die leeu moes verjaag om die bewysstukke te kry. As jy op so 'n wyse twee pootjies en 'n stukkie oor red, dan red jy beslis nie die skaap nie. Maar wag, laat ons voorbegin. Amos roep getuies by mekaar om te kom kyk na die verwoesting en diegene wat hy roep is spesialis getuies. Hulle weet alles van verwoesting af. Die Egiptenare en die Filistyne was bekend vir hulle wreedheid, hulle verdrukking, hulle geweld en daarom is hulle die regte soort van getuies. Dis die volk Israel wat veroordeel is tot 'n gewelddadige einde. Sy stede sal afgebreek word en die mooie huise sal kaal gestroop word. Al wat sal oorbly is 'n enkele bewysstuk. Twee pootjies en 'n stukkie oor. So lees ons in vers 12. Maar waarom? Amos som die oorsaak op in vers 10. Hulle wat geweld en verwoesting in hulle mooie huise herberg, weet nie hoe om reg te doen nie, sê die Here. Dis 'n verskriklike aanklag teen Israel. Maar wat presies beteken dit? Die Israeliete het hulle self verryk deur gewelddadig op te tree. Hulle rykdom bekom deur geweld en in die proses verwoesting gesaai. Geldgierigheid het van hulle monsters gemaak. Hulle het vir hulle mooi huise en paleise gebou met hulle buit en op die koop toe sommer ook 'n somerhuis iewers laat bou. Hulle het gerol in die rykdom en op 'n rusbankie en oorgetrekte gemakstoele gaan sit. Vers 12. En dit ten koste van die arme mense wat hulle so wreed uitgebuit het. Amos se aanklag is ook dat hulle nie weet hoe om reg te doen nie, nie eers normale aanvaarbare gedrag te openbaar nie. Selfs die heidene het geweet wat reg en verkeerd is. Jy hoef nie 'n gelowige te wees om te weet wat reg is nie. Ons in Suid-Afrika, as ook menige ander lande, sit op 'n tydbom wat tik, tik, tik. Ons is besig met presies dieselfde dinge
as wat in Israel gebeur het. Materialisme is 'n draak wat verslind. Dis maar net die sekuise oortjies wat uitsteek. As ons vinger wys na die korrupte regeringsamptenare, dan skree ons almal saam oor daai enkelinge, waar ons sien nie die massa's stinkrykes wat hulle geld bekom het met uitbuiting, buitensporige winsgrense en misleidende advertensies nie. Miljarde rande wat bedoel was om armes te help oorleef gedurende die coronavirus, het in rykes se sakke beland. Talle mense se lewens word verwoes deur dwelmsyndikate waar superrykes die scepter swaai. Motorkapings, rooftogte, ander gewelddadige handelinge verryk iemand wat rustig in sy gemakstoel sit. Maar dit kom ook nader na my en jou toe, wat dikwels oneerlik handel. Suid-Afrika, draai terug na God, skreeu 'n klompie stemme uit die woestyn. Maar dit val op dowe ore en die geweld en die korrupsie floreer. Ek sal die winterreis platslaan, saam met die somerreis, waarskie Amos oor die toorn van die Here. Die huise met u voorinleg sal vergaan, baie huise sal verdwyn, sê die Here in vers 15. Amos se waarskuwing weer galm oor Israel. Vandag weer galm daai selfe waarskuwing oor Suid-Afrika, want die onreg in ons land is reusagtig groot. Wat gaan ons daaromtrent doen? Reuse saamtrekke is gehou, waar Amos gepleit het, draai terug na God. Die vraag is, of ons ooit reageer het op daai pleidooi. Ek is bevrees. Die Here se oordeel hang alreeds soos 'n vlammende swaard oor ons land. Kom ons begin by onsself en maak reg wat verkeerd is in ons lewe. Anders gaan daar dalk net twee pootjies en 'n stukkie oorbly. Kom ons bid. Here, ek staan diep skuldig voor u. Help my om reg te maak wat ek verkeerd gedoen het. Amen. Ek vra van jou ook vanmore, gaan maak reg wat jy verkeerd gedoen het. Mooi dag vir jou.